A'udhu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Vandag gaan ons kyk na die tweede geloofsartikel, om te glo in die bestaan van die engele van God. God het in sy wysheid die engele geskep, suiwer dienaars uit lig wat hom nooit ongehoorsaam nie. Hulle is nie voorwerpe van aanbidding nie, maar getuies van sy orde en barmhartigheid. Onder hulle is die engel Gabriël wat openbaring aan die profete gebring het. Ander vergesel ons en teken ons daad met regverdigheid en sorg aan. Van die ander engele wat ook genoem word in die Koran en in die verhalinge van die profeet Mohammed is byvoorbeeld die engele Harut en Marut, Malik, Michael, Israfil, Israel, Munkar en Nakir. Die bestaan van die engele wys dat die skepping nie chaoties is nie, maar volgens goddelike wysheid en orde funksioneer. Elke engel het 'n taak en niks gebeur sonder die wil van God nie. Hierdie kennis versag die hart. Dit leer ons dat ons lewens gesien word. Ons keuses betekenisvol is en niks oprig ooit verlore gaan nie.